Jy het 5 minute oor, Celine. Wat is fout? Solank ons saam bly, sal ons geen private lewens hê nie. Jy weet dit, of hoe? Hierdie ou wil duidelik iets van jou hê, Celine. Ek is beledig, Celine. Ons het 'n heerlike aand saam gehad. Kom ons neem 'n foto. Tylan, wat doen jy? Sit asseblief daardie foon neer. Hier is 'n bed. Mense sal dink daar het iets tussen ons gebeur. Wat gaan aan? Demir? Demir?